Goeiemôre vriende, so hier aan die begin van 'n naweek, is vandag die 9de Januarie 2026. Mag dit sommer vir julle 'n lekker naweek wees, as julle 'n bietjie terugkom van vakansie af nou of ry veilig, dat ons weer die jaar kan aanvat, ook met hulp van die Here en vir hom vra om ons ook in hierdie jaar te begelei. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here Jesus, dankie dat U vir ons gebore is. Here Jesus, dat U vir ons gesterwe het aan die kruis. Here Jesus, dat U inderdaad in die graf was, ter helle neergedaal het. Dat U op die 3de dag opgestaan het uit die dood. Later het U opgevaar na die hemel, waar U langs God die Vader sal sit, vir die dag wanneer ons geoordeel sal word, die lewende sowel as die dode. Dankie dat ons op U kan vertrou. Dankie dat ons kan glo in die ewige lewe. Dankie dat ons kan glo dat die Heilige Gees by ons is, U Gees. Here, maak ons altyd bewus van die weë waarop U wil hê ons moet wandel. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, voordat ons na die volgende stukkie toe aangaan, net weer eens, want dit is waar Kolossense gaan, is dat dit is 'n pragtige stad hierdie, dit is aan die berg, aan die voet van die berg, Katmus gelees, soos ek al 'n paar keer vir julle gesê het. Daai tyd was daar 'n paar dwaalleraars gewees wat daar rondgehardloop het, sogenaamde askese, hulle so onthouding, of askese kan ons ook beskryf as oefening, liewe vriende, wat gekenmerk is deur eintlik 'n onnodige onthoudinge aan verskeie wêreldelike plesiere. Dikwels het dit gegaan oor godsdienstige en spirituele, om daardie doeleindes daar te strewe. En ja, vriende, het hulle baie keer hulle self gekastei met messe, soos ek al veel gesê het, en 'n klomp tipe van goed, asof hulle nou daardeur hulle nader aan God kan bring, Dit is, dan sien ons, hierdie dwaalleraars het Joodse sowel as heidense trekke geopenbaar. Mense het gesoek na hoëre kennis, dis waar die gnostiek basies vandaan kom, wat ek al vir julle gesê het, dat die liggaam en die gees geskei is. En dan sien ons, liewe vriende, wat baie belangrik is dat ons vir mekaar dit moet kom sê, dat hierdie dwaalleraars het baie daarop klem gelê op wat jy moet doen. So hierdie doen het jou eintlik by God uitgebring, So dit het gegaan oor allerlei kultiese wette wat gehou moes word, engele wat verkeer moes word, godsdienstige kultiese gebruike wat nagekom moes word. En Paulus antwoord daarop om te sê, maar julle kan nou al hierdie goedjies doen, maar sonder Christus en sy verlossingswerk is daar geen redding. So dit is die dwaalleraars wat daar rondgetoer het, liewe vriende, en dan inderdaad moes nou hierdie nuwe Christene baie die mekaar gemaak het, want hulle kom uit 'n kultiese bedryf, uit afgodery en wat hulle alles moet doen en so. En nou sê Paulus, nou onthou nou, ons het gister al klaar van mekaar begin hierso by Kolossense 2, waar hy sê, daarom moet julle nie dat iemand julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikste feeste of die nuwe maansfees of die Sabbatdag moet vier nie, asof dit die dinge gaan wees wat jou nader aan die Here bring, Hy sê ook, en ons gister van mekaar gesê, pasop vir hierdie mense met daardie nederigheid, en wat die engele aanbid, en wat hulle dan allerlei visioene sien, en dan kom hulle gaan uiteindelik daaroor dat hulle self verhef, het hulle in eie waan eintlik baie meer dink oor hulle self, want ons kan nou 'n visioen sien, en ons sien nou hierdie engele, so ons is so 'n bietjie, jy weet, ons is soms so 'n bietjie hoër as jy. En hy hou nie aan die hoof aan Christus vas nie. So jy gaan baie gou agterkom by 'n pastoor, 'n dominee, 'n priester of sogenaamde profete deesdae. As dit meer gaan oor die ou as oor Jesus, dan moet julle weet, vriende, dis 'n radikale probleem. En ons het radikale probleme deur die wêreld heen met hierdie tipe van knape, So kyk maar baie mooi daarna. As dit eers 'n ou is, ek het 'n visioen gesien en ek het hierdie droom gehad, en eintlik jy kan hom nie aanvat daaroor nie. Want hy het mos gesien. Maar as dit gaan later, jy sal gou agterkom, dit gaan later oor daai persoon. So gaan eintlik maar loop oor homself. Dit gaan nie oor die evangelie nie. So sê Paulus maar net besop af. Nou gaan hy aan en sê, julle het saam met Christus gesterwe, en is dis dood vir die wettiese godsdienstige reëls
van hierdie wêreld. Hy sê besop daarvoor, niks gaan jou by God uitbring as jy hierdie wettiese kultiese reëls hou. Die kult gaan oor 'n identiteit, liewe vriende, van 'n sekere kultuur. So as jy dit hou, dan gaan dit jou nader aan God bring nie. Nee, dit is nie waar dit gaan nie, sê Paulus. Waarom lewe julle dan nog asof julle aan hierdie wêreld behoort, vra Paulus vir die mense in Kolosse. Waarom gehoorsaam julle allerlei voorskrifte soos, dubbelpunt, hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy nie jou mond sit nie, daaraan mag jy nie raak nie. Ek sê, hoekom hou julle aan hierdie goed? Dit gaan julle nie nader aan God bring nie. Al wat jou nader aan God bring, is Jesus Christus. 22, dit gaan oor dinge wat bedoel is om gebruik te word en te vergaan, en dit is maar net gebooie en leerstellings van mense, kom sê Paulus vir hulle, net besop afhoor. Hierdie leerstellings het wel 'n skyn van wysheid, met hulle selfgemaakte godsdienstdanige nederigheid en streng beheersing van die liggaam, maar dit het geen waarde vir die beteeling van die sondige drifte nie. Nou, liewe vriende, dit kom nou weer met die gnostiek in, waar jy die liggaam en die siel skryf. So jy kan al hierdie goedjies hierdie goed doen, maar dan het jy nou hierdie dwaallering van die gnostiek, wat jy met jou lyf kan doen wat jy wil, want ek wil dit behoort aan 'n bose God, maar jy het hierdie verhoudingkie met God lekker, hierdie geestelike verhouding, dis waar dit gaan nie oor jou liggaam nie. So Jesus Christus is in ieder geval, hy speel geen rol nie, né? Dan gaan hy aan in hoofstuk 3. Aangesien julle saam met Christus in die doop opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Ek sê, vergeet van hierdie kultiese goed, vergeet van al hierdie dwaalleraars, vergeet van al hierdie mag nie raak nie, mag nie vat nie, mag nie proe nie, vergeet daarvan. Dit is nie waar dit gaan nie. Aangesien julle saam met Christus in die dood opgewek is, moet julle strewe na wat? Na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. So, wat kom sê Paulus eintlik hierso? Paulus kom sê eintlik hierso, hoor hierso, julle is mos nou nuwe mense. Julle is nuwe mense. Julle moet julle rig op Christus en weet dat hy vir julle kom sterf het aan die kruis. Ja, natuurlik moet julle anders lewe. Julle natuurlik moet daar nie onseerlikheid en al daai ander lelike goed in ons lewens wees nie, né? Dit mag nie daar wees nie. Maar as jy sekere goed nie doen nie, gaan dit jou nie by God uitbring nie. Al wat jou by God uitbring, onthou dit is die hele tyd is Paulus besig is nuwe kinders van die Here, het die heidendom uitgekom, wat hy die hele tyd weer vir hulle moet terugbring na die sentrale tema van Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Dit gaan nie oor kultiese gebruike nie, dit gaan nie oor om 'n paar goedjies te hou, of om 'n tekentjie op 'n blikkie te hê, soos wat ons nou deesdae het met die halal tekentjie. Dit gaan nie oor daai goed nie. Dit gaan oor Jesus en Jesus alleen. Daarom kom sê hy, wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkom verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel is van julle lewe. Onseerlikheid, onreinlik, welis, slegte begeertes, gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan die dinge deelgeneem, meegedoen, toe julle nog daarin gelewe het. Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nyd en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie, vriende. Dit is, wanneer ek en jy Jesus Christus aangeneem het as ons verlosser en saligmaker, dan is jou en my lewe anders. Ons lewe is anders, nie sodat ons gered is nie, maar ons is anders omdat ons gered is. Omdat jy gered is, liewe vriende, wil ek en jy nie meer woede en haat en onseerlikheid en welis en slegte begeertes en gierigheid, wil ons nie meer deel hê van ons lewe nie, ons moet begin ontslae raak daarvan, omdat ons gered is, omdat ons so groot en bewus is van die genade van Jesus Christus. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie, vriende, kom ons sê mekaar vir mekaar met vuil taal, vloek, allerlei goed, dit klink net nie goed nie. Paulus kom sê dit direk, kom spreek dit al daai tyd al. Ons moet kyk hoe ons praat. Ons moet kyk hoe ons praat. Mense kyk na Christene en praat, as Christene vloek, liewe vriende, dan dink hulle maar, wat se tipe mense is dit nie? So ek en jy leef nie vir onsself nie. Ons leef daar as 'n verteenwoordiger van Jesus Christus op aarde. Daarom is jou en my lewe anders. Daarom moet ons sondige natuur kruisig.
Julle het met die ou sondige mens in sy gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word aan die beeld van sy Skepper en tot volkome kennis van God. Né? Kom ons stop eers daar. Ek sal môre weer 'n bietjie weer teruggaan en dan weer aangaan daarmee. By 5 sent. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.